Die Onse Vader is een gedeelte uit Jezus' langste en meest gedetailleerde preek. Jezus leert ons om werkelijk tot God te nader en hij leert ons hoe om te bid. Jezus leer ons uit die Onse Vader specifieke riglijne oor hoe om te bid. Hoe wonderlik is dit nie? Dit is die precieze formaat van gebed wat Jezus voor sy disciples leer om te gebruik. Benevens sy formule gee Jezus verdere leiding in die verse voor die Onse Vader gebed in Matteus 6 vers 5 tot 8. Hy sê dat ons nie net moet bid om ander te beïndruk nie, maar dat ons na ons kamer toe sal gaan en in die geheim sal gaan bid, net teenoor die Here. En wanneer ons so in die geheim bid, sal God ons in die openbaar vergeld. Natuurlijk is die hoofsaak om nie jou gebede te gebruik om geestelik te vertoon, of een of ander beloning te soek vanuit selfaktualisering nie, maar om altyd te onthou dat gebed een gesprek is tussen jou en die Here. Hy sê ook dat ons nie herhalend hoef te wees, of aan te hou om dieselfde ding oor en oor te bid nie, want die Vader in die hemel weet klaar wat ons nodig het. Is dit nie fantastisch en wonderlik nie? Ons gebede hoef nie lank en buitensporig gecompliseerd met hoë en ingewikkelde woorde te wees om effektief te wees nie. Die Onse Vader is eintlik baie eenvoudig en kort. Dit is hoe Jezus ons leer om te bid met hierdie kostbare parel van wijsheid en gedachte, met minder woorde en met meer intimiteit. Terwijl ik die Onse Vader oordink het, het ek bewus geword dat my eie gebedslewe minder om myself en my eie behoeftes kan draai en meer bewondering en lof vir die Here kan verwoord. Dat ek ook minder kan praat en soms meer ruimtes kan maak vir stiltes om werklik te luister. Ons praat minder, sodat God meer kan praat. As ek nou die enigste een is wat praat en bid, en ek dan amen sê, en doodgewoon opstaan en loop, hoe kan ek dan van die Here hoor, as hy graag met my wil praat? Vooral as hy my wil antwoord oor iets waar ek gebid het. Om werklik stil te word in jouself, en te probeer hoor wat die Heilige Gees fluister in jou oor, is werklik nogal 'n kuns om aan te leer. Gaan probeer dit maar self. Hoe kan ons die Onse Vader gebed gebruik as 'n raamwerk of formule om prakties te begin bid oor al die areas van my wêreld en ook die wêreld van ander mense en die belangrikste van alles, ook my intieme verbintenis en verhouding met die Here te versterk as ek bid? In die volgende paar oggendgebede in hierdie reeks getiteld Bid soos Jezus leer, gaan ons die Onse Vader opbreek in frases vers vir vers en het so verpersoonlik in ons eie lewe. Die eerste stap waarmee ons begin in die Onse Vader is ons begin met lof en aanbidding. En dit is belangrik dat ons dit persoonlik sal maak. My kostbare en getroue Vader in die hemel, laat U naam geheilig word. Die woord geheilig beteken hier om te vereer as heilig. Die eerste stap in elke gebed is om God te vereer en om lof te gee. Dit positioneer ons harte om bewus te wees van Godse teenwoordigheid terwyl ons bid. Hier wil ek vir jou praktiese advies gee. Los jou selfoon langs jou bedkassie. Sit hom af as jy moet. Die minste respek wat ons vir God kan hê, wanneer ons bewus is van sy teenwoordigheid, is om ons totale aandag en ons fokus en ons tyd te gee. Eerbied en ontzag vir die Here is 'n geweldige belangrike komponent. Ek en jy moet weet dat ons met die God van die ganse kosmos te doen het. God is die skepper van die heelal, die Alfa en die Omega, die koning van die konings, die Almagtige. Maar hy is ook ons liefdevolle Vader, wat ons lief het met 'n innige liefde, wat 'n verhouding met ons wil koester. Ons bid nie net tot 'n magtige God wat ver en verwyderd is nie, maar ons bid, dank die Here ook,
tot een liefdevolle God wat nabij gekom het, deur sy liefdevolle Seun wat voor ons aan die kruis kom sterf het. Elke woord wat ons kies, het kracht. Moenie huiver of bang wees om hom jou hemelse Vader te noem nie. Kostbare hemelse Vader, wat in die hemel woon, laat u naam vereer en verheerlik word, nie net met my woorde en gebed nie, maar ook met my elke dagse lewe, met elke gedagte en elke woord, elke besluit en elke daad. Mag alles wat ek doen en alles wat ek is, eer bring aan u heilige naam. Dankie dat u my liefhet en vir my omgee, en dat u die beste vir my begeer, al is dit soms ook uitdagings en ervarings wat my moet sterk maak. U is my Alfa en my Omega, en u is die rede waarvoor ek lewe. Ek buig voor u en ek kniel voor u, my Heilige Here, my Vader. Laat u naam geheilig word.